Goeiedag, ik hoop het gaan goed. Dankie voor allemaal wat betrokken was en is bij die kermis van die naweek. Kom, ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons die voorrecht het om kerk te wees vir u. Ons wil u loof en dank dat ons weer hierdie naweek in kermis hou. Van die Heilige Gees, ons wil graag kerk wees soos wat God vraag. Help ons om te verstaan dat elkeen van ons levende stene in die kerk is en dat ons elkeen ons plek sal volstaan. Gee dat ons sal doen wat u vraag en dat ons wat ons sê en doen u naam sal verheerlik. Ons vraag dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Ons lees vandag saam uit Esra 3 vanaf vers 8 tot 13. In die tweede jaar na hulle aankomst by die tempelterrein in Jerusalem in die tweede maand het Zerubabel seun van Sealtiel, Jesua seun van Josadak en hulle helpers, die priesters, die leviete en allemaal wat uit die ballingskap na Jerusalem toe teruggekom het, met die werk begin. Dit was nou om die tempel te herbou. Hulle het die leviete van 20 jaar en ouer aangestel om toesig te hou oor die werk aan die huis van die Here. Jesua, sy seuns, sy ambtsgenote, die Judeërs Kadmiel en sy seuns, en ook die leviete uit die nageslag van Genadad, het met hulle seuns en ambtsgenote was samen bevel van die mense wat die werk aan die tempel moes uitvoer. Toen die bouwers die fundamente van die tempel van die Here klaargelee het, het die priesters in ambtsdrag gereg gestaan met trompette en die leviete van die Asafgroep met simbale om die Here te loof soos koning David van Israel bepaal het. Hulle het die Here begin loof en dank, want hy is goed. Aan sy liefde vir Israel is daar geen einde nie. Die hele volk het dit tot lof van die Here uitgejubel, want die fundamente van die huis van die Here was gelê. Baie van die ouderes onder die priesters, die leviete en die familiehoofde wat nog die eerste tempel geken het, het hardop aan die huil gegaan toe hulle sien hoe die fundamente van hierdie tempel gelê word. Baie ander het luidkeels van vreugde gejubel. Niemand kon die gehuil tussen die blye gejubel deur hoor nie. So hard het die mense gejubel. Dit kon van ver af gehoor word, tot so ver. Ons het nou die gebruik om vir die kinders, wanneer hulle verjaar, een sjokolade te gee, die wat verjaar moet na vore kom. Ek gedink om dit te gebruik as 'n voorbeeld om te sê waar die preek gaan. As die kinders nou so vorentoe kom, en een kant staan en ek in die ander kant, dan sal hulle nie by my uitkom as hulle bly staan daar waar hulle gaan staan het nie. Hulle sal die eerste tree moet gee om te begin loop om by my uit te kom. Partykeer dink ek, ons het so gewoond geraak in kerk wees, dat ons in ons kerk wees gaan staan het. Die kind moet eerst die eerste tree gee en loop om die sjokolade te kom kry. In die kerk moet ons weer in beweging kom. Toe ek en my vrou onlangs na Australië toe gevlieg het, was die grootste deel van die vlug oor die see. Dit is een vlug van meer as 12.000 kilometer. By elke sitplek is daar so'n tv-skermpie om jou daarom bezig te hou in die lang tyd, waar jy nou kan films kyk. Maar daar is ook een knoppie wat jy kan druk en kry jy een kaart, wat aandui waar jy op die route is.
Op een stadium het ek na die kaart gekyk en het toe sommer afgeneem. Dit was op die terugvlug. Ons was in die middel tussen Australië en Suid-Afrika. 11.582 meter bo die see. Of 37.999 voet. En buitenkant die vliegtuig was dit minus 65 graden Celsius. Nou wil ek jy verseker, mens voel die baie groot in een beheer as jy die data sien nie. En nog minder, wanneer die vliegtuig so by tye so paar rukke gee nie. Maar toe denk ek aan Neil Armstrong, wat baie verder gevlieg het saam met sy maters, hulle het maan toe gevlieg. En hulle kon die hele aarde van daarboe af sien. Sy woorde toe hy echter op die maan afstap was veelzeggend. Hy het gesê, "One small step for man, one giant leap for mankind." Daar die eerste klein tree, het alles verander. Met daar die eerste klein treekie, het mense begin droom van een nieuwe morgen. En het hulle besef was so baie dinge moontlik. Het was in 1969. Neil Armstrong se tree op die maan, en die mens oor een groter en een beter toekomst laat droom. Om groot te dink en te doen soos God het moontlik maak, begin altyd by een klein treekie. En miskien is het moontlik dat ons weer daar die treekie moet gee. Die Bybel is vol van mense wat in geloof dapper die eerste tree gegee het. Hoekom? Om dit wat God wil hê moontlik te laat word. Abraham het in die geloof sy ouer huis verlaat en na vreemde land toe getrek. Dit was nadat God vir hom in Genesis 12 vers 1 gesê het, "Trek uit jou land uit, weg van jou mense en jou familie af na die land toe wat ek jou sal aanwys." In geloof het Elisa die rykdom van sy ouer huis verlaat om vir Elia te volg. Ons lees in 1 Konings 19 vanaf vers 19. Toe Elia by hom, dis nou by Elisa verby loop, gooi Elia sy mantel op hom. En dan lees ons in vers 20 en 21. Elisa het sy ouers gaan groet en saam met Elia gegaan. In geloof het Petrus en Andreas, Jakobus en Johannes alles net so gelos en vir Jesus gevolg toe hulle geroep het. Matteus 4 vers 18 tot 22 lees ons van die gebeure. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy twee broers, Simon wat ook Petrus genoem word en sy broer Andreas. Hulle was besig om 'n werpnet in die see uit te gooi, want hulle was vissers van beroep. Toe sê hy vir hulle, "Kom hier, kom saam met my, en ek sal julle vissers van mense maak." Hulle dadelik die nette gelos en hom gevolg. En dan lees ons toe daarvan af verder gaan, dat hy nog twee broers raak geloop, Jakobus en Johannes, die seun van Zebedeus, en ook hulle geroep en hulle het alles gelos en hom gevolg. In Esra 2 lees ons, in geloof het Zerubabel die Joodse bandelinge teruggelei na Jerusalem toe om die tempel te herbou. Dit was 'n klein, maar 'n belangrike tree op pad na een nieuwe morgen vir sy mense. Esra 3 vers 11 sê, daar was lof en dankliedere,
Toe Zerubabel die fondaties van die nieuwe, kleiner tempel geleed. Daar was ook tranen van die ouwe mensen, wat nog gezien het hoe groot en majestueus die tempel was wat Salomo oorspronkelijk gebouwd het. Daar die eerste klein triekie. Mag klein en onbelangrijk gelijk het, in vergelijking met die droom of die beeld wat die ouwe mensen nog gehad het van die vorige tempel. Maar het was die kleine onbelangrijk vir God. Toen die mensen bang was, dat die bouw van die tempel hulle lewe sou kos, het God deur die profeet Zacharia aangeroep. Hier is die boodschap van die Heere aan Zerubabel. Nie met kracht en mag sal julle slaag nie, maar door my gees sê die Heere die Almachtige. Moenie die dag van die klein dingetjies gering ag nie. Die mense sal bly wees wanneer hulle sien Zerubabel gaan aan met die bouwwerk. Ons sal gewoonlik eers feest vier as die werk klaar is. Want ons sien uit na die gemengde gevoelens van tevredenheid en verlichting wat die voltooiing van werk bring. En dit motiveer ons om aan te gaan wanneer dinge taai raak. Ons wil so graag die laaste stap vier. Maar God is lief om die eerste stap te vier. En dit is so belangrijk om dit te weet, want in die kerk sal die werk hier nooit voltooi word nie. En dat die werk aangaan, is te danken aan mense wat altijd weer die eerste tree gee. Soos ouers opgewonde raak, wanneer hulle klein baba sy eerste wankelrige treekies gee. So is God opgewonde wanneer ons die eerste tree gee om meer te word wat Jesus Christus van ons vraag. Wanneer die volk begin hulle eers om die tempel te herbou voordat hulle begin met die opbou van die stadse mure. En hulle doen dit want die tempel sou hulle geestelik beskerm. Die mure van die stad was daar om hulle militair en politisch te beskerm. Maar hulle doen dit want hulle weet God het nog altijd sy volk beskerm. En hulle het geweet die sterkste klip sou hulle nie beskerm as God nie by hulle was nie. Daarom gee hulle eers aandag aan die plek van aanbidding. Hulle besef om hulle geestelike lewe reg te kry, is belangriker as om die stadsmure te herbou. In Esdra 3 vers 8 tot 9 is die werk uitgedeel. Die voorbereiding vir die bou van die tempel het van September tot Maart geduur. September was die 7e maand vir die Jode, want die jaar het in Maart begin. Wat was die werk? Hulle moes die altaar herbou en die offers en die feeste weer instel. En so kom die hele Israel toe in Jerusalem by mekaar. En by die eerste vergadering word die materiaal vir die bou van die tempel bestel. En 7 maande later, in April 1536 voor Christus, is die ballingskap amptelik verby, want hulle begin met die bouwwerk. Interessant, het was dieselfde maand as waarin Salomo begin het om die tempel te herbou. Die leiers van die volk was die volgende. Zerubabel is aangestel as die gouverneur. Yeshua was die hoëpriester. Hy was daar die priesters en die leviete. En verder was daar die gewone mense wat uit die ballingskap uit teruggekeer het.
Allemaal was daar. En elkeen het een rol te speel in die opbouw van die tempel. Sê die Babel, het die leviete aangestel om toesig te hou oor die constructie van die tempel. Eeuwe tevore was die leviete ook betrokken by die oprig van die tabernakel. Dit was in Exodus 38. Hulle moes die tabernakel verzorg en vervoer. Vers 10 tot 11 vertel hoe die werk aan die Here opgedra is. Toe die bouwers van die fundamente van die tempel van die Here, toe die bouwers die fundamente van die tempel van die Here klaargeleid, het die priesters in Amsdrag reg gestaan met trompette en die leviete van die Asaf groep met simbale, om die Here te loof soos koning David van Israël bepaal het. Hulle die Here begin loof en dank, want hy is goed. Aan sy liefde vir Israël is daar geen einde nie. En die Here volk het tot lof van God uitgejubel, want die fundamente van die huis van die Here was gelê. Die prioriteit was om vir God te aanbid. Hulle het nie bly staan nie. Hulle het die eerste tree gegee om die tempel te herbou. Maar het begin met die aanbidding van die Here. Nou staan die priesters reg in hulle ambtsdrag met trompette. En die leviete met simbale. En saam eer hulle vir God volgens sy voorskrifte. Die lied wat die verloste sing gaan oor die verlossing. Dis Psalm 136 wat hulle sing en hulle doen dit in beurtsang. Die een groep sing, loof die Here want hy is goed. En dan sou die ander groep antwoord, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die hele Psalm 136 is in daardie trant. Hulle sing want die fundamente van die tempel is gelê. En ook nie een maar daarop aanspraak dat sy deel van die werk belangriker is of gaan wees as die ander nie. Nee, saam prys hulle die Here want dit gaan om hom. Interessant is dat die meeste mense bly is. Vers 12 sê die ouer mense treur. Hoekom? Die nuwe tempel wat gebou gaan word is kleiner as wat Salomo se was. Maar die vorige tempel wat hulle onthou het sou meer versier gewees het. Hy was omring deur 'n klomp geboue. Daardie tempel van Salomo was versier met goud en edelstene. Het was so groot dat het 7 jaar geneem het om gebou te word. Sê die Babelse tempel sou in 4 jaar voltooi word. Salomo'se tempel was die middelpunt van 'n florerende stad. Nou sê die Babelse tempel omring deur ruïnes. Die volk is nou kleiner in getal. En die tempel gaan nie so mooi wees nie. Die rykdom van David en Salomo se tyd is nie daar nie. En ook nie die ark nie. Dus, hoekom die ou mense gehuil het? Maar die ander jubel en juig, want dit gaan vir hulle om die eer van die Here. Hoe pas ons die gedeelte op ons toe? Die tempel van die Here is vandag nie 'n fisiese gebou nie. Ons as gelowiges is die tempel van God. 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, weet julle nie dat julle die tempel van God is, en dat die Gees van God in julle woon nie. Wanneer die kerk in ons dag agteruit gaan en stagneer, moet een ek in ons lewe die eerste tree gee. Ons moet dit ook in die kerk gee.
en in die gemeente, zodat daar herstel kan wees. 1 Korintiërs 3 vers 9. Ons allemaal is medewerkers in dienst van God. En jy is die seiland van God, jy is ook die gebouw van God. En daarom is die opdracht in 1 Petrus 2 vers 5. Laat jylle as levende stenen opbou tot een geestelike huis, om een heilige priesterdom te wees, en geestelike offers te bring, wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Alle ouers moet weer kerk toe kom, en moet hulle kinders saambring. Dis tyd dat ons weer daar die eerste treekie gee, en soos die leviete moet die kerkraad toesig hou oor die bouwwerk en sorg dat die geestelike gebouw nie afgeskeep word nie. En ons saam wees, dat ons die Here loof en prys vir al sy genade en van dankie sê. Hoe maak ons die dinge in die kerk weer reg? Deur saam te kom en vir God te kom aanbid, ook in die eredienst. God het gesê, moenie die dag van klein dingetjies minaggie. Nie met mag en krag sal jy dit slaagie, maar deur die Gees. God wil hê, ek en jy moet die eerste tree gee om terug te kom na hom toe. Amen. Here, gee dat ons nie sal huiwer om altyd die eerste tree vir u te gee nie. Amen. Mooi dag.